Hierdie is die tweede deel oor die onderwerp wat ons al reeds begin bespreek het, wie gaan gedurende die groot verdrukking verdruk word en waarom? As jy die geskiedenis van die Christelike kerk bestudeer het, sal jy sien dat die kerk voortdurend vervolg en verdruk was. Miljoene mans en vroue was gemartel en vermoor vir hulle geloof in Jesus Christus. Die bloed van die martelare was kosbare saad wat in die kerk gesaai was en groot oeste van geredde siele deur die jare vir die kerk of dan die liggaam van Christus opgelewer het. In sekere lande van die wêreld word Christene vandag nog vervolg en doodgemaak vir hulle geloof. Die rede waarom die leer van 'n voorverdrukking wegraping so gewild is in van die kerke vandag, vir al die wat nie regtig verdrukking beleef nie, is omdat hulle op soek is na 'n gemaklike uitweg. Hulle is op soek na 'n eenvoudige vorm van Christendom, 'n vorm waar jy kan eis om 'n Christen te wees met geen negatiewe nagevolge nie, wat nog van verdrukking te kan deurstaan. Sekere kerke wil regeer saam met Christus, maar hulle wil nie ter wille van sy naam ly nie. Paulus sê egter, as jy nie bereid is om vir Christus te ly nie, lyding kan verskillende vorms aanneem, sal jy nie saam met Christus kan regeer nie. Al die martelare wat uit die groot verdrukking kom, sal saam met Jesus Christus regeer 1000 jaar lank. Dis onder andere een van die groep mense wat saam met Jesus gaan heers. Kyk gerus na Openbaring 20 vanaf vers 4. Wanneer die tyd kom, sal ons deur baie verdrukkinge in die koninkryk van God moet ingaan. Self Johannes noem homself 'n broeder en deelgenoot in die verdrukking en in die koninkryk van ons Here Jesus Christus. Hy was verdruk op die eiland wat Patmos genoem word ter wille van die woord van God en as 'n getuie van Jesus Christus. Johannes verwys hier na homself as 'n mededeelgenoot in die verdrukking wat in Jesus Christus is. Elke kind van God moet hom of haar voorberei, sodat ons deur hierdie groot verdrukking sal kan gaan as die tyd daarvoor ryp is. Solank as wat ons in hierdie wêreld is, sal ons een of ander vorm van lyding vir Jesus moet deurgaan. Johannes het nie hierdie openbaring gekry terwyl hy in gemak geleef het nie. Hy het dit ontvang terwyl hy self verdrukking op Patmos ervaar het. Om 'n getuie van Jesus Christus te kon wees, moes hy self eers deur verdrukking gaan. Eers toe was hy in staat om te kan skryf oor wat die heiliges sal moet deurmaak gedurende die groot verdrukking van die Antichrist in die laaste dae. God is die Vader van alle ontferming en die God van alle vertroosting, wat ons troos in al ons verdrukkinge, sodat ons die wat ook in allerhande verdrukkinge is, kan troos deur die vertroosting waarmee ons self deur God getroos word. Want soos die lyde van Christus oorvloedig is in ons, so is ons troos ook oorvloedig in Christus. God help ons dus deur beproewinge en verdrukkinge, sodat ons ander kan help wat dieselfde verdrukkinge as ons ervaar. Hy troos ons ook met die belofte dat hy altyd en in alle omstandighede met ons sal wees. Jesus self sê, dan sal julle aan verdrukking oorgegee word en julle sal doodgemaak word en julle sal deur al die nasies gehaat word ter wille van my naam. Want dan sal daar groot verdrukking wees, soos daar van die begin van die wêreld af tot nou toe nie gewees het nie en nooit ooit weer sal wees nie. En as hierdie dae nie verkort was nie, sou geen vlees gered word nie, maar ter wille van die uitverkorenes sal daardie dae verkort word.
Nog nooit in die geskiedenis van hierdie wêreld was daar al so 'n groot verdrukking gewees nie. Want as God nie ingryp deur die wederkoms van sy seun nie, sal geen vlees gered word nie, maar sal alle lewe op hierdie planeet uitgewis word. Hierdie groot verdrukking moet dus nog plaasvind. Wie is die uitverkorenes wat vervolg gaan word gedurende die groot verdrukking? Die geheime wegraping leer dat dit die volk Israel gaan wees. Maar kom ons kyk wat sê die Bybel. 1 Petrus 2 vers 9. Maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry. Voor Christus na hierdie wêreld gekom het, was net Israel God se uitverkore volk op hierdie aarde. Maar omdat hulle Jesus as die Messias verwerp het, was hulle afgesny en die heidene wat Jesus as verlosser aanvaar het, word toe ingeënt op die mak olyfboom. Die Jode wat Jesus wel vandag aanvaar as hulle verlosser, is ook soos die Christene deel van die liggaam van Jesus Christus. Efesiërs 2:12 sê, dat julle in die tyd sonder Christus was, sonder hoop en sonder God in hierdie wêreld. Maar nou in Jesus Christus het julle wat vroeër ver was, naby gekom deur die bloed van Christus. Want hy is ons vrede. Hy wat albei een gemaak het en die middelmuur van skeiding afgebreek het, sodat hy deur vrede te maak die twee, Jood en Griek, al die heidene, in homself tot een nuwe mens kon skep en albei in een liggaam met God kon versoen deur die kruis van Golgotha. Ons is dus nou saam onder een hoof, Jesus Christus, 'n uitverkore geslag, 'n heilige volk, God se eiendom, wat hy verkry het deur die offer wat sy seun gebring het vir die mensdom. Daniël tref ook onderskeid tussen die volk van God Israel en die heiliges van die Allerhoogste. Hulle is almal wedergebore Christene wat gereinig en geheilig is deur die bloed van die lam. Daniël het die mishandeling van die heiliges gesien. Ek het gesien dat hierdie horing oorlog voer met die heiliges en hulle oorwin, en hy sal woorde spreek teen die Allerhoogste en die heiliges van die Allerhoogste mishandel, en hulle sal in sy hand oorgegee word gedurende 'n tyd, tye en 'n halwe tyd, 3.5 jaar. Dis hoe lank die groot verdrukking min of meer kan wees. Want die Here gaan die dae korter maak, sodat ons as sy kinders hierdie tydperk sal kan oorleef, en ons ervaar dit al klaar, geliefde kind van die Here. Johannes sien dieselfde in Openbaring. Dit is ook aan hom gegee om oorlog te voer teen die heiliges en hulle te oorwin. En die draak het gestaan voor die vrou, dis die Joodse volk, wat op die punt was om te baar, sodat hy haar kind Jesus Christus sou verslind sodra sy gebaar het. En sy het 'n manlike kind gebaar wat al die nasies met 'n ysterscepter sou regeer, en haar kind is weggeruk na God en sy troon. En die draak was vertorend op die vrou, weer eens die Joodse volk, en hy het weggegaan om oorlog te voer teen ander nakomelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Let wel, die draak is vertorend op die vrou wat dan die Joodse volk voorstel, en na ander nakomelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Christene het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis, en hulle het tot die dood toe hulle lewe nie lief gehad nie. Tot die dood toe hulle lewe nie lief gehad nie.
Dit klink nie vir my soos 'n klomp lou Christene wat halfhartig die Here gedien het en dan agtergelaat word deur die Here self met die geheime wegraping, sodat hulle vir hulle self sal moet beklei nie. Want hulle word mos verlaat deur die Heilige Gees. Wanneer die geesvervulde kerk wat die verderf teewerk uit die weg geruim word en sal dan met die geheime wegraping die aarde agterlaat, terwyl die woord sê dat God ons nooit sal begewe of verlaat nie. Wat is die waarheid dan? Die waarheid is dat die Heilige Gees deur God na hierdie aarde toe gestuur is en hy sal met ons wees tot aan die einde van hierdie wêreld soos ons dit tans ken. Dis 'n belofte wat deur Jesus self gemaak is in Matteus 28 vers 20. Jy moet die Here waaragtig lief hê, gees, siel en liggaam, voordat jy jou lewe en jou liggaam sonder twyfel vir hom sal aflê, net soos hy dit vir jou aan die kruis gedoen het. Johannes sien ook onder die altaar die siele van die wat gedood is ter wille van die woord van God en die getuienis wat hulle gelewer het. Dit is hulle wat uit die groot verdrukking kom en hulle het hulle klere gewas en hulle klere wit gemaak in die bloed van die lam. Let wel, nie deur hulle eie bloed nie. Alle dinge werk ten goede mee vir die wat God lief het, ook vir die wat deur die groot verdrukking sal moet gaan. Baie sal dus gereinig en gesuiwer en gelouter word, maar die goddelose sal goddeloos handel. Wie onreg doen, laat hom nog meer onreg doen, en wie vuil is, laat hom nog vuiler word. En laat die regverdige nog regverdiger word, en laat die heilige nog heiliger word. Dan sal julle weer die onderskeid sien tussen die regverdige en die goddelose, tussen die wat God dien en die wat God nie wil dien nie. In die eindtyd sal daar dus 'n duidelike onderskeid kom tussen heilige en onheilige, tussen die regverdige en die onregverdige. Daar gaan nie meer langer 'n grys area wees waar mense gaan wonder oor hulle Christenskap nie. Almal sal sien en weet wie die Here dien en wie hom nie dien nie. Nog 'n rede waarom Christene deur die groot verdrukking sal moet gaan, is sodat hulle onberispelik en opreg sal kan wees, sodat die kinders van God sonder gebrek te midde van 'n krom en verdraaide geslag sal kan skyn soos ligte in hierdie donker wêreld. Ons sal aan die woord van die lewe moet vashou met alles binne in ons. Net soos Christus ook die gemeente moes lief hê, net soos wat hy homself ook moes oorgee om die gemeente voor hom te kon stel, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, net so moet die gelowiges ook heilig en sonder gebrek wees by sy wederkoms. Die Here sê, die Here se kop is in sy hand, en hy sal sy dorsvloer deur en deur skoonmaak en sy koring in die skuur saambring, maar die kaf sal hy met onuitblusselike vuur verbrand. Kyk, ek het jou gelouter, maar nie so silwer nie. Ek het jou beproef in die smeltkroes van elende. Die koring moet dus skoongemaak en van die kaf geskei word. In die tyd van verdrukking sal Christene alles as trek beskou om Christus as wins te verkry. Die vuur van vervolging gedurende die verdrukking sal dus alle kaf uit ons lewe uitbrand en ons sodoende suiwer. Kom ons kyk wat het met Daniël se drie vriende gebeur wat geboeid in 'n vuuroond gegooi is, omdat hulle nie die beeld wou aanbid wat koning Nebukadneser gemaak het nie. Die vuuroond is 7 maal warmer gemaak as wat dit eintlik nodig was. Die oond was so warm dat die manne wat hulle in die vuuroond gegooi het, dadelik doodgebrand het. Terwyl die koning in die vuuroond kyk, skrik hy baie groot, want hy sien nou 4 manne los binne in die oond wandel. Hulle het geboeid in die vuuroond geval, maar die vuur het hulle boeie afgebrand.
en hulle losgemaak. Net so sal die vuur van vervolging, wat 7 maal warmer kan wees in die groot verdrukking as normaalweg, ons losbrand van die dinge wat ons bind en gevang hou in hierdie wêreld. Ons verwag dus volgens sy belofte 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde waarin geregtigheid sal woon. Daarom, terwyl ons hierdie dinge verwag, beywer ons onsself daarvoor om vlekkeloos en onberispelik voor ons Here Meester te kan staan. Die wat rein van hart is, sê die woord, hulle sal God sien. Christene wat deur die groot verdrukking sal moet gaan, sal dus gelouter en gesuiwer word. Hulle sal geskei word van al hulle kaf, sodat hulle voor Jesus Christus sal kan staan, sonder vlek en sonder rimpel, want as daar verdrukking op aarde is, sal die mense geregtigheid leer. Die groot verdrukking sal dus nie gaan oor mense wat Christus halfhartig gedien het en dan 'n tweede kans op redding gaan kry nie. Ons het reeds gesien hoe die 5 dwaase maagde nie 'n tweede kans kry om die bruilof by te woon nie. Die bruilof het dan vir hulle gesê, "Voorwaar, ek sê vir julle, ek ken julle nie. Die bruidegom laat nie mense inkom by die bruilof as hy hulle nie ken nie. Is dit nie waar nie?" Ons stop dan vandag hier tot 'n volgende keer. Totsiens.